Dames en heren, ons sê net voor die onder 16 wedstryd, baie belangrik, as nog lekker boereworsrolle, chipsticks, hier by die ondersteuningsklap, en dan vra hulle weer een keer hulle golfdag, 28 Julie, as jy deel wil uitmaak, genoot die onse golfdag, gaan maak gerus by Benro op by Gerrit te draai, daar by die casino hier in die linkerkant van die Wapalien, daar is baie lekker eetgoed beskikbaar, ook in die achterkant by die Noordiese padstel. Dan sien dit baie uit na die onder 16, as een wedstryd hier tussen Noordnevel, en maar een vir jou. Hier by maar Revolunse onder 16 A's, hulle het vir plaaikie, is die eenstit, annestit, Ruben Mans, Hakker Tian Bruins, Slotte Brandon Hers, Beiers van die Kerk, Flanke Prouke, Sitole, Keanu Smit, die achtste man, Dian Skippers, Kramskakel, Wien van der Vijver, Loskakel, Olachino Gerber, linkervleel Sipu Boutelesi, rechtervleel Keanu Freeman, binnencenter Brandon Els, buitencenter JT van Staden en die heel achter Joosja, Ichwatu. Noordeelbese manne, Stittera, Meijer Opperman, Jan Jazavaresburg, Brendan Nuderiaker, Slotte Donovan Breed, Leon Jonas, Daniel Joubert, hy is die flank, aan die flank Damien Bruce, Chandra de Villiers is die achtste man, Dylan Ferreira, skramskakel, Jade Miller, loskakel, nummer 11, Regar Kiet, linkervleel, rechtervleel, Janimo Leiters, binnencenter, Jared Kutsie, buitencenter, Ludewike Rolfink, en 15, Lindsay Jansen, ons sien uit na ongelooflike goeie wedstrijd hier, tussen die 116 van Marevelioen, en Noordjewel. Eerste wedstrijd wordt een dagje geplaas gevind het onder die derde span van Noordjewel hier. Gewen in die 60, onder 14 af en oor, die wein 64-0, onder 15 af en 26-14, en dan op die stadium hier so by die derde spanne, a tweede spanne, oor die wein daar die raak. Onder 16 af, kom ons kyk wat gebeur in die wedstrijd, daar die man wat baie veilig daar so op die vleel die bal vat, oor die wat die bal wil kry, nie een goeie boel achter toe, nie Jade Miller, dan van die mannen van Noordeel, hier een beweging begin, binnencenter daar, waar Jared Kutsie word grond toe gedwing, dat die mannen wat daar vannig die bal optel, wil draai van Noordeel, bal nog steeds beskikbaar aan die kant van Noordeel, dat is die Jade Miller wat daar dier een gaping gaan, Jade Miller wat dier een gaping is hier so, loskakel van Noordjewel, dan gee hy buitenkant toe uit na Janimo Leiter toe. Wat een baie harde tackle vat hier so. Josje Ekwatu wat om tackle daar so. Janimo Leiters. Baie harde tackle vat daar door Josje Ekwatu, die heel achter van Marevelioen. Jade Miller, baie goeie beweging hier begin. Misschien lak bykie hard gewees hier. Bal wat skeef is. Baie skeef is hier die Tian Breiners. Hierdie skeidrechter het ek al van tevore sien blaas. Hierdie ou kan blaas, hy is op en wakker. Hy sien het dadelijk hier so. Tian Breiners nie recht het ingooi hier nie. Tian Breins. Skramskakel Dylan Ferreira wat die bal hier gaan ingooi. Noordeel wat mooi skram hier, Noordeel wat mooi skram hier. Vinnige tikkie daar door Jade Miller. Hy val ongelukkig daar so, maar hy staan ook op Jade Miller, loskakel van Noordeel. Hy sê Noordeel het oor die bal geduik, maar hy bring die manne terug vir voordeel.
Meyer Opperman. Die mannen van Oordeel wat wil skram. Hulle sê ons wil skram wat ons kan skram. Hoe goed gaan Oordeel wil skram hier so. Vorigeen het ons gesien hulle die man op agtervoet gehad. Groot pak hier wat Oordeel wat by hierdie onder 16's. As er die manne wat mooi skram, dan is er die manne wat mooi skram, maar kom die bal uit achter toe. Jade Miller wat daar so, en as hy buiten center toe speel, Jared buiten center toe, Garrett het seer. Dan is er die manne wat moeilik die bal daar kry, maar hy word toch uitgegee achter toe. Manne van Oordeel wil as hulle oor die doelijn gaan, dan slaan die bal aan. Panmaat, sê daar asof er Leon Jonas moet nie bekommerd wees nie, my maat, dit is nie aspris nie. Kom, ons probeer weer. Al wat vinnig achter toe gespeel word. Gerber wat haar verligting bring. Brennen die gaan hy sy springers kruin in lijn staan. Doodloos vinnig in beweeg, maar as het maar Evelien se manne wat die bal daar aan die voorkant vat. Of het uitgejaagd word, so 10 meter buiten die kwartlijn van Marie Villion. Baie mooi geval daar, die Donovan Breed. Dan zijn die mannen van Oordeel wat de beweging wil begin. Dan kom die bal uit achterlijn toe, Jade Miller. Maar hy het nie die haai balbal kan bemeester daar nie. Meyer Opperman. Maar die bal daar aanslaan. Bal wat bykie skeef en gooi, sê die skuisrechter, dan sê die manne van Oordeel wat gaan drijf daarvoor. Jan Jansen van Reesburg vir die bal mooi daar vat. Dan sê die manne wat daar dier gaping wil drijf, Oordeel wil sy manne wat baie sterk drijf hier so. Dan sê Jade Miller, wat die bal uitgee hier so vir Jansen, heel achter. Nog steeds Jade Miller, dank sê Janemo Leiters vir die bal kry, word gestop so 5 meter van die doelijn af. Jade Miller wat die bal optel daar so. John Rijde Willeers, wat die bal op hy en daar bemeester. Dan is het Brendan Udee wat haar drijf. Dan kom die bal achter toe, Jansen wat die bal achter toe gee. Hierdie man word plat getrek, die 4 meter van die doelijn af. Baie sterk drijf hy daar dier, hulle gaan nie vir Damien Bruce stop nie. Damien Bruce van Oordeel wil wat baie, baie sterk daar dier drijf. Hier in wedstrijd so 8 minuut in die gang. Maar Noordheuvel wat baie gevaarlik lyk op die aanval. Die hele paar pogings.
Jade Miller die beweging begin hier dis kant. Het loop na Lindsay Jansen heel achter. Hy het vir Jenny Moe Leiters, die Leiters is stop so 3-4 meter van die doel en op die keer het hy deur gehappe gekom. Bal is aan die kant toe gespeel. Damien Bruce. Flankie daar van Oordeewil, hy is die man wat hier oor gaan oor die doellijn. Jade Miller wat hier in hem is. Man oor die algemeen met die geleerde skopvoet. Baie diep inskop, die manne laat die bal op, hy gaan uit, en gooi Noordeewil. Rechter sê manne, hou jylle spasie, kom ons probeer weer. Vorige gelend het die bal gesteerde haar in lijn staan met Noordeewil se ingooi. Te hoog, boor die springerse koppe. Daar is die skramskakel, Dylan Ferreira wat vinnig daar is in die bal oppik. Skuise rechter sê skeef. Rinde nu die wat nie sy springers daar kry nie. Daar is die man daar, so skramskakel. Jan van der Vyver van Marevel, jy die bal vannig optel daar. Daar word die man daar, dier John de Ridderwilliers gewoon te gesmeer. Hy verloor ook die bal in die proces. Marevel, jy is baie ongelukkig. Die tye wat hulle hantering hulle heeltemal in die steek laat. Jy waar die bal kry. Vinnige beweging, daar is die Jade Miller hier, wat vir Lindsay Jansen gee. Jansen wat daar aan die binnenkant voor. Nog steeds in besit van die bal, Daniel Joubert, wat die bal amper verloor, maar hy kry hem wel terug. Manne wat oor die bal gaan, sê die skeidsregter. Bly op julle voete, manne. Gerber, wat die bal uitsit so 3 meter binnen die halfgebied van Marevelioen. Loskakel van Marevelioen. Jan Bruins, gaan hy die bal die keer karigheid insit. Hy maak so, hy kry sy springer daar voor in die lijn staan. Maar even jullie wat vinnig wil spelen hier zo. Dan is er die skramskakel wat daar hier die gaping gaan. Nog steeds die skramskakel. Hij wordt platgetrekt binnen die kwartgebied van Noordeewil. Die mannen wat vech in besit van die bal. Nog steeds maar even jullie wat drijft daar zo. Skeidsrechter sê vir die mannen blij aan kant, die mannen van Noordeewil. Dan is het nog steeds maar even, en hulle is so 5 meter van die doellijn af. Noordeewil verdedig, maar die mannen was omkant geweest.
Die manne was omkant. Progress het Tolle wat vannacht tik daar so. Kyk of hy nie 'n drie kan kry nie. Skeidsregter kom terug vir voordeel. En die coach sê, jy skop palle toe, Pel. Jy skop palle toe. Punt is kosbaar. Mannetjie wat met die tida opgedraf kom. Giagino Gerber wat gaan aanleep palle toe. Gerber wat maar Evelyn se rekening open. Hier so na 14 minuut hier in die eerste helfte. Noordie wil 5, maar Evelyn 3. Jade Miller wat gaan begin, gaan hy die bal lekker hoog kan laat hang. Hy doen so. Baie mooi afskop. Manne wat hier teruggedryf word, John de Revelliers wat hierdie manne hier terugdryf doel en sy kant toe. Dan vat hy die man, hy loop nog steeds met hom, John de Revelliers. Bal is opgehou, sê die skeidsregter, ingeneem deur Mare Evelyn. Noordie wil sy ingooi in hierdie skram. Lyk my die manne van Mare Evelyn teruggepraat. Paar strafskop wat vandag al afgestaan het deur Mare Evelyn se manne wat hulle teruggepraat het en die skeidsregter het dan straf. Dissipline manne, dissipline. Wade Miller glad nie 'n goeie skop kantlyn toe nie. Halfpad tussen die kwartlyn en die doellyn van Mare Evelyn. Gaan Brendan nou die sy springers kry die keer. Vorige geleent is die bal hier voor die lijns aangevat. Dan sit daar so John de Villiers wat baie, baie sterk drijf daar so. Gaan sy maats op kom help, hy gaan grond toe. Dan is het daar so, baie sterk. Jonas, Leon Jonas wat sterk drijf, hy is 5 meter van die doellijn af. Dan is het Jade Miller. Hy geef vir Jansen aan die buitenkant, Jansen heel achter. Wat nie een goeie bal daar uitgee nie. Aangeef waar afloor gaan, Lindsay Jansen. Manne wat om daar sy besit betrap, hy rol die bal uit, maar Evelyn wat die bal moet ingooi. Achter die lijn staan, skeef sê die skeidsregter. Paar geleent hierdie vandag wat die manne besit verloor, wat hulle diep ingooi. Maar die manne nie reken nie. Hier is een wijntje dwaai, wijn hoort jylle boop die berg. En daar die wind het verseker invloed. Vooral as die manne ver in die lijn staan achter en gooi. Die wind sterker in die kant wat Mare Evelyn op die stadium die veld verdedig. Deur die wisse kant is hy nie so sterk nie, maar as het lomboon om een vraag beskerm. Dan is het nog steeds John de Villiers wat wil drijf in die bal. Hy is by die doellijn, John de Villiers. Hulle is nog steeds in besit van die bal Noordjewel. Dan is dit die man wat daar baie sterk oordryf. Stit Meyer Opperman. Opperman wat daar oordryf. Vir sy eerste drie keer in die wedstrijd. Jadre de Villiers baie, baie sterk gedryf. Noordjewel 10, maar Evelyn 3, gaan Jade Miller succesvol met hierdie skop wees, sy boort te wees, is recht voor die palen.
Maar ons het vandag by twee geleenthede gesien waar skoppers reg voor die pale net die verdeelskop mis. Jaid Muller maak die keer geen fout nie. 17 minute verstreke in hierdie eerste helfte. 12 minute oor, 12 minute, 12 en half minute oor. Lekker hoog hangskop hier, die man is hierdie keer mis, weer een keer die bal, niemand kry die bal bemeester nie. Bal wat lospad. Nie Noordjewel of Marefilien kon daar die bal bemeester nie, maar dis Marefilien se manne wat hier in die diskant wil drijf. Hy word vastgevat deur Donovan Breed wat die man daar stop van Marefilien. Dan kom die bal vinnig by die agterlyn af. Wat gaan hierdie gebeur? Hospitaalpas daar, hy kry die bal aan die man gelyk. Dat is dit nog steeds die manne van Noordjewel wat in besit is van die bal. Manne wat oor die bal duik. Te opgewonde, te geestdriftig. Twee manne wat daar lê op die stadium. Manne wat gou-gou aandag geniet. Vroeger vandag sê maximum temperatuur hier so. In die oordeel van die berg was 18 graden en tussen het geval 15 graden toe. Temperatuur nou 14, gaan nie veel warmer word nie. Alhoewel as die wind in die baai gaan, kan het baie kouer word. Strafskop hier so aan Marefilien. Gerber, hoe ver kan loskakel Gerber hierdie bal uitdryf? Net so buiten die kwartgebied. Van Noordjewel hiervan op die middellijn. Jan Breins gaan probeer om sy springers te kry in lijn staan. Bal wat voor ingegooi word. Nie een goeie bal nie. Lyk my of het van oor die was een vingerpunt af is. Voorste ingooi vandag vir beide spanne vandag baie moeilik gewerk. Meneer, ons vir al die daar die oorkant, as het klomp mense, want dis van die reelings om sit het, meneer, asjeblief, buiten die wit reelings, die klomp mense waar ek om sit het, asjeblief, ons vraag dit geld van allemaal van u, asjeblief, ons vraag baie mooi, al geniet julle dit baie, ons waardeer dat julle hier is, asjeblief, buiten van die wit reelings, elke ondersteuner, allemaal buiten van die wit reelings, asjeblief, manne, dankie ouwens, thanks. Strafskop het hier moet gaan na die kant van Marefilien en die bal wat los op daar so. Skeisregter bring hulle terug. Sê die man het van die kant af ingekom daar so. Lyk my so Gerber wat weer een keer gaan palle toe mik om Marefilien die tyd binne bereik te hou van Noordjewel. Vorige keer geen fout gemaakt nie.
Hierdie een suksesvol sal die telling wees noord jy wil 12. Maar hy vir jou in 6. Gerber, weer een keer suksesvol. Hy voeg 3 punte by by Marie-Evelyn. Noord-Devil 12, Marie-Evelyn 6. Bal te ver. Ongelukkig vir White Miller wat hierdie skop waargeneem het. Hoog gang, maar die bal is te ver. Nou is dit maar Evelien wat baie sterk skram die keer, dan kom die bal uit hier in die diskant, opgeteeld in die linkerflank van maar Evelien. Dan is dit die manne van maar Evelien wat baie, baie sterk drijf daar so. Hulle is nog steeds in besit van die bal, die Noories wat die manne terugdrijf nou. Skeiterechter sê manne, julle is omkant gewees. Seker af van, hy gaan weer een keer palen toe mik. Gerber wat hier so, Marie-Evelyn, na by Noord-Devil wil hou. Een minuut gelede een strafskop, hier kom nog een strafskop. Wat verseker Marie-Evelyn sy telling dan kan maak 9 Noord-Devil 12. Gerber met een geleerde skop voet aan hom. Ja, die wat derde geleentheid fout te maak hier recht voor die pale. Ek het vroeger sê hierdie 116 wedstrijd gaan het tabby in wees, dit is. Weer een keer Gerber. Maar even jou 9. Noord-Devil 12. Noord-Devil elke keer as die bal kry, lyk lus om daar te koop. Maar as foutjies wat insluip, dan gebeur die goed nie, so moet gebeur nie. Hier is een mooie hangskop hier so. Skeiterechter tevrede. Dan is daar aan die ander kant, baie, baie skerp, linkervleel, daar so reger tiet, lyk het my. Hy wil seker maak, Noord-Devil bou die bal, dan is die manne wat baie sterk daar deeddrijf, die voorspelers. Bal is weer besit van Noord-Devil. Dan is het Jait Miller. Geer die bal daar uit. Dan kom die bal dis kant toe. Wat gaan hierdie manne van hierdie bal kan maak? Lyk my soos. Miller wat die bal daar so. Of Lindsay Janssen wat die bal daar steekskopie vir gegeet. Dat die manne wat mekaar weer groet. Die eerste mal het gebeur vandag nie. Jammer om te sê, die hele seisoen het ons nog nie dit gesien wat ons vandag hier sien nie. Dit wat Marie-Evelyn hier doen is nie mooi nie. Die hele paar geleenthede wat hulle by confrontaties betrokken by is. Sipu Boutelezi. Meyer Opperman. Skeiterechter sê beheer julle manne. Bal aangeslaan. Skram hierso. Maar Evelien se bal. Thank you.
lekker gerukke plikkie deur die manne. Daar is die manne van Marievelioen, dan is die skramskakel wat die bal aanslaan daarso. Wian van der Vyver. Wil die bal te vinnig optel, hy slaan hom aan. Hier is het een beter skram van Oordewel. Wat gaan hier gebeur met hierdie agterlyn in beweging? Achter die man se skouer om. Lindsey Jansen wat die bal optel, Jade Miller. Oordewel se manne. Wat daar vinnig die bal wil bemeester. Dan kom die bal weer achter Jade Miller wat voor. Jansen wat voer, dan is er die manne van Oordewel, wat daar dier een gaping gaan, Jared Poetsie wat dier een gaping wil gaan, hy word grond toe gedwing, dan is het een vinnige bal daar dier die skramskakel, Dylan Ferreira, hy is nog steeds uit sy voet aan die buitenkant, niemand gaat om te ondersteun hee, dan is het Tiet vir die bal vat, die manne wat daar dier drijf, die man wat heel te mal hier van die kant af deurkom. Brandon Herbs, wat hier uit onkantpositie uit twee manne uithaal. Een en daar as ek kon ons oor in hierdie wedstrijd, laaste skram voor is tyd. Oordewel wat heel wat punte gemis het hier as gevolg van die aangees hier in die agterlyn. Dan Jade Miller hulle skoon agterlyn beweging hier kry. Langs om Jared Coetzee, Ludewijk Roelvink. Dan kom die bal, kom ons kyk wat kan Jade Miller hier doen. Dan gee hy so na Jansen uit, Jansen hier weer agter. Wat die bal gaan uitgee so na Janimo Luiter toe. Derde geleentheid wat Luiter vandag hier so. Wat Luiter. Hierdie rooi kopman hier so van Marievelioen. Wat konfrontasie soek hier so. Het lyk vir my die nummer 12 center Brendan Els. Brendan Els wat hier so konfrontasie soek. Wat gaan met hierdie 116 manne aan? Kan nie glo wat ek hier sien nie. Uiters onaangenaam by hierdie manne met hulle vuil spel.
Ek sê maar net weer keer, ek het nog steeds 'n verlore huisleutels hier. Oor belletjies, oor krabbers, wat in 'n plastiese sakkie is van 'n dame. Toen hy by my kom afval, maar weer keer, nou is die Dolfdag, in plaas van om 28 Julie. Is enige wat deel uitmaak daarvan, is ruim by Ruimsig. Een lichting kan gekry word by Bender of Gerk, hier by die ondersteuningstente links van die Hoopalweer. So maak gerus 'n draai daarso. Maar ondersteun gerus hierdie mense, lekker boereworsrolle, chipsticks wat hulle hier het, lekker eetgoed. Ons sien uit hier nou 16A se tweede helfte. Kom ons hoop hierdie helfte is baie skoner as die eerste helfte. Paar geniepsighede wat in hierdie wedstryd plaasvind, dit is verjaar nog in geen liga wedstryd gesien het nie. Kom ons hoop die manne hou dit skoon hier in die tweede helfte. Noordjewel 12. Maar hy heeft u 9 punte. Dit is kraftkoppig gehanteer deur Gerber uit die loskakelposisie uit. Kan Jait Maler hulle skoner diens lewer. Die tellings vir die dag op die stadium. Nummer 14 B's Noordjewel gewen 31-5, 14 A's 64-0, 15 B's Noordjewel 24-5, 15 A's Noordjewel 26-14, 16 B's Noordjewel 26-7, derde span Noordjewel 50, maar even 10, tweede span Noordjewel 52-7, en 16 A's wat op die stadium in die gang is, 12-9 Noordjewel se guns. Manneboorra gestop, net daar so by die 10-3 lijn van Marevloon. Marevloon, oh, is Noordjewel wat wel die bal wen. Manne, vandag, partij van die manne nie, goeie dag nie, hantering nie, so dit moet wees nie. Liam Jonas, die besit daar laat verloor gaan. Marevloon wat moet ingooi. Die keer is het Noordjewel wat baie, baie sterk skram.
Bal word op die voet gesit daar so. Hierdie loskakel, die bal wat nog steeds op. Hy gaan aan die oorkant uit op. Het wat toe. Jy moet een lazy vir daar gejag het. Jan Bruins. Of althans Brendan nu die van Oordeel waar die bal gaan ingooi. Gaan hy sy springers hier vind in die lijn staan. Dit lyk vir my so. Bal word oorgeklap daar aan die kant van Marie Villioen. Man van Oordeel waar daar uitgevat word. As hy die bal wil oppik. Kortlijn staan hier so. Deur Marie Villioen. Daar is die man van Hoordeel wat daar voor die bal vat. Jean-André de Villiers wat die bal daar voor geroof het. Hy wen is 7 meter veld daar so. Weer een keer Marie Villioen wat met ingooi. Breins wat met ingooi. Die keer kry sy springer daar. Slotmaat. Dan kom die bal in die achterlijn van Marie Villioen. Wat gaan hulle met hierdie bal maak? Herf vir die bal daar in lijns aan gevat het. Dan speel hulle vannacht diskant toe. Dan sit Sitole vir die bal daar mooi van Marie Villioen gevat het. Dan kom die bal na die ander kant toe. Hulle kom diskant steelkant toe. Wat gaan die mannen van Marie Villioen gaan maak hier, maar hy word om sy enkels beet gekry. Dan is die mannen van Hoortwebel wat weg om die bal. Marie Villioen sy mannen, nummer 11 wat hier lê. Moet hulle lees wat nie die bal wil los nie. Hoortwebel wat weg en besit van die bal daar so. Lindsay Jansen lang heel achter van Hoortwebel, hoe ver kan hy die bal uitvat? Hy vat hom glad nie uit nie, nie een goeie skop nie. Marie Villioen besit van die bal. Dan kom hy vannig achter toe, dan wil hulle met die achterlijn beweging begin. Nie een goeie skop nie. Tiet wat ongelukkig die bal nie kan beheer nie, Richard Tiet. Die bal hier oor sy skouer. Sy maat sê, toe maar man. Volgende keer sal jy recht maak daar so. Damien Bruce. Wat bykie daar in sy maat ondersteuning gee. Die bal wat voor die lijn staan hanteer word. Ongelukkig aangeslaan. Manne wat geskram noord, hier wil sy Dylan Ferreira wat die bal moet inzit. Weer een keer een goeie skram hier van noord, hier wil die bal wat vannig uitkom achter. Dat is Jade Miller, wat na rol van toe speel. Hoortwebel waar die bal vastgehoud by daar die losgemaal. Gerber waar die bal uitsit. So 13 meter binnen die halfgebied van Hoortwebel. Jan Bruins waar die bal gaan insit hier soos.
Progress het Tolle wat mooi ondersteun daar. In die lijn staan. Dan is het Noordjebel wat die man om enkels vat. Maar hy wil hier wat achterlijn beweging hier wil begin as daar die man met die spoed daar aan die andere kant. Hy word grond toegebruik daar so. By die lijn uit. Het wat toe. Op Boetelezi wat daar aan die oorkant uitgedwing word. Het lyk eerder my na Boetelezi. Brenda Rudie wat het ingooi. Dat is een mooie lijn staan. Bal hier die Daniel Joubert wat die bal van. Dan kom die bal uit met die achterlijn. Dan is het weer een keer Noord. Die wil sy mannen bedrijf. Hulle speel hier in het kwartgebied. Jade Miller wat die bal hier diskant toe uitgeef. Maar nie een goeie bal nie. Lodewijker Roelvink wat die bal aanslaan. Skuiterrechter Bedijen, die mannen was omkant daar gewees. En die jylle wat so vannig is nie ouwens, maar die jylle wat so omkant is. Jade Miller wat wil seker maak, die bal is uit daar so. Net so binnen die halfgebied van Marie Villioen. As die bal wat achterin gooi word, hoort die of weer een keer nie die bal kan bemeester nie. Dan is daar die man baie sterk op sy voete. Dan is het nog steeds Marie Villioen. Skuiterrechter sê man het die bal afgeklap. Plaikie, wat mooi gehardloop het daar met die bal van Nelly Plaikie. Gerber wat sy span kan laat voer, wat hulle kan gelijk trek met Noordjewel. Noordjewel 2-3-1 vir doelskop. Gerber op die stadium wat die hele tyd die foute wat Noordjewel maak. Hulle punte bijvoeg. Gerber reeds 3 strafskoppe suksesvol. Noordjewel 12, Marie Villioen 9. Scherber hier suksesvol hier kan wees. Dan sê die 2 spanne gelijk op met 20 minute oor in hierdie wedstrijd. Die keer mis hy, die betrouwbare skopvoet van Gerber. Gaan Janimo Leiters, of althans gaan Jade Miller hierdie bal diep inskop die keer. Dit lyk van my so. Hy sit die bal daar achter die man in sy voete. Hoe gaan hierdie bal op? Is een baie goeie skop he. Plaas druk daar op die manne van Marie Villioen. Hy gaan betrap word daar in hulle kwartlijn. Dan vang hulle die man in besit daar so. Bal kom uit na Noordjewel se kant toe. Wat gaan Noordjewel kan maak van hierdie bal? Dan is het die nummer 3 stit, Ian Jansen van Reesburg wat baie sterk daar is, en is het Jade Miller, een skop wat nie werk nie. Hulle gaan nog steeds terug daar so, die bal is vastgehou. Gaan die manne kantlijn toe gaan, of gaan Jade Miller sê, hy wil 3 punte bijvoeg. Jade Miller normaalweg baie vaardig, maar hy het nie een goeie wedstrijd vandag nie. Skopie vast tegen die teenstander, daar kon uitgeloop het op punte. Die idee was goed bedoel, maar hy het nie goed uitgewerkt nie. Kom ons kyk of Jade Miller, waar sit die bal baie na, by die pale, recht voor die pale, of hy hem suksesvol in een strafskop kan omzet. Jade Miller maak so. Hy sit die 3 punte by hier van Noordjewel. Noordjewel 15. Marie Villioen 9.
18 minute oor in hierdie wedstryd. Gaan oor die wasse man uit die bal, die meester, hy is daar, deur die vingerpunte agtertoe. Dan is dit die mannetjie by die bal, daar kry wat vorentoe dryf. Vinnige bal agtertoe. Jade Miller, hoe gaan hierdie bal op? Hierdie man wat baie spoed is, hy word die keer in besit betrap, hy word hard grond toe gebring. Dan is dit die Noordheuvel manne wat veg in besit van die bal. Weer een keer maar Evelien wat hierdie bal vat. Man wat hom daar vastloop in die voorspelers van Noordheuvel, hy word teruggedryf. Dan is dit hierdie groot man wat die bal vinnig vat. Keisrechter is gelukkig, hy sê speel aan. Dan kom die bal vinnig af met die agterlyn. Bal word op die voet gesit daarso. Wat gaan gebeur met hierdie bal? Hierdie bal gaan oor die doodlyn gaan daarso. Spel gaan teruggebring word hier. Na die kwartlyn toe van Noordheuvel. Tempo wat nog teet die hele tyd baie hoog is. Baie diep geskop deur Jade Miller, baie vinnig. Man van Noordheuvel daarby om is wat hom jaag. Daar word die bal op die voet gesit. Damien Bruce, wat hierdie bal deur sy vingers laat glip. Kram in mekaar, sê die skeidsrechter, beveel hem oor. Manne wat mekaar goed aanvat hier in die skram. Dan is dit daar in die achterkant waar die bal vannig uitkom by Mar Evelien, die skramskakel word en besit die trap. Daniel Joubert wat hom daar ophou. Dan gaan die bal grond toe. Bal is in die lig, ingeneem deur Mar Evelien. Noordheuvel se bal. Pion van 'n vyf reis in besit betrap. Kon nie die bal uitkry nie en die bal is opgehou daar so. Noordheuvel, die keer kry die bal vanaf, dan is het Jandre de Villiers. Skramskakel waar haar wyd omgaan, dan is hy deur 'n gaping. Gaan hy die bal buite toe laat loop. Skop hier daar gegee, hoe gaan daar die bal op? Van die Noordheuvel se vingerpunte af. Skeidsrechter sê hy is gelukkig, gaan aan om te speel. Dan is dit Jade Miller wat hier 'n beweging wil begin. Dan kom die bal uit, dan is dit die nummer 12 center wat daar hardloop met die bal. Jared Coetzee wat hardloop met die bal is. Noordheuvel veg om besit van die bal. Dan kom die bal weer uit, dan is dit die manne. Meyer Opperman wat sterk daar dryf, dit van Noordheuvel daarso. Dan is het Jade Miller, dan kom die bal uit buitenkant toe. Die manne wil daar deur een gaping gaan. Hulle is by die kwartlijn van Marie Fuyun. Dan word die skramskakel Dylan Ferreira daar grond toe gedwing. Ek glo hier so.
Jade Miller gaan weer 'n 3 punte vat hier so. Die man is lekker moeg, die tempo is hoog. Die tempo is hoog hier so. 13 minute en 14 sekondes oor in hierdie wedstryd. Foute aan beide kante wat uitloop op punte. Baie belangrike skof vir Jade Miller hier. Hy moet hier ook seker maak dat hy 3 punte op die tellbord kom. Punteverskil tussen Marevelioen en Noordheuvel 6. Noordheuvel 15, Marevelioen 9. Jade Miller hier een kan deursit net daai bietjie gemoedsrus van Noordheuvel. Jade Miller maak so. Noordheuvel 18. Marevelioen 9. 9 punte verskil wat beteken 2 keer sal Marevelioen net punte aanteken. Maar die tempo waarteen hierdie wedstryd gebeur is dat enigs baie moontlik dat Marevelioen 2 keer kan punte aanteken. Noordheuvel nog glad nie veilig nie. Hierdie manne, hierdie onder 16 van Marevelioen, wat die hele tyd baie stres opsit. Marevelioen, hierdie man kon gaan druk het van hier af. Hy het die bal verloor. Noordheuvel kry die bal nie in beheer daar nie. Brendan Herbs. Tweede geleentheid waar die bal deur die manne se vingers geglip word. Die manne wat agter dek van Noordheuvel, hulle beheer nie die bal nie. Noordheuvel wat vinnig die bal agteruit kry. Jade Miller gaan die bal op die voet sit. Wat gaan gebeur met hierdie bal? Die man word daar betrap, hy word om die voete gevat daarso. Word hard grond toe gebring. Dan is die manne van Marevelioen nou te beweging wil begin hier in die agterlyn. Hierdie groot sterk sien, hy word grond toe gedwing deur die manne van Noordheuvel. Marevelioen wat steelkant toe gaan. Wat gaan die man hier kan doen? Hy word om die enkels gevat, die man staan dadelik op wat die tackle gemaak het daar. Die manne gaan oor die bal geduik, sê die skeidsregter. Bly op julle voete, manne. Daar's nog 10 minute oor. Is oortuig daarvan. Gerber gaan weer 'n keer pale toe mik. Oh, en hy gaan kantlyn toe die keer. Hoe gaan Noordheuvel hier die bal bemeester? Gaan hulle kan kompeteer met die manne van Marevelioen? Gaan Bruins, mooi reg kan ingooi. Grys, hy springer aan die lijn staan. Skeidsregter sê, manne, skeef gewees, meneer Bruins. Hou dit reg uit, dan sal ek jou nie belaas nie. Dan is dit 'n vinnige skop hier na die agterlyn toe. Wat gaan hier gebeur? Wat gaan die manne van hierdie bal kan maak? Jared Kutsie wat daar deur 'n gaping gaan, die bal is beskikbaar aan die agterkant. Nou gaan die voorspelers weer 'n keer dryf. Meyer Opperman wat baie sterk daar gaan, maar hulle verloor die bal. Ai Noordheuvel, julle kan so ongelukkig wees vandag. Heel partykeer wat die bal hantering. Hulle hantering hulle in die steek laat.
Bal vinnig agtertoe uit. Marie Viljoen se manne. Nog steeds in besit van die bal. Die manne van Oordie waar die bal aangeslaan het, bring die skeidsregter vir hulle terug. Alex Greef, wat ook op die veld verskyn het, hy daai tackle gemaak daarso. Manne wat mekaar druk daar in die skram. Dan kom die bal uit agter na Marie Viljoen toe. Wat gaan die manne van hierdie bal maak, die loskak wat omkom. Nu weer een goeie aangeheer vir sy veel nie. Keanu Vrieman wat hierdie bal nie kan beheer nie. Devils ingooi, gaan die manne van Oulaas iets probeer maak van hierdie bal. 8 minute oor in hierdie wedstrijd, dan kom die bal baie vinnig uit, dan is hierdie skramskakel, wat die bal vinnig daar opvat, Dylan Ferreira, groot gaping wat hy daar kry. Dan is die voorspelers van Oordeel wat drijf, daar kom weer een strafskop, lyk my, dan Oordeel op sy kant die skeidsregter se hand wat uit is. Dan is die manne van Oordeel wat weer een keer drijf. Skeidsregter wat sê, nee manne, julle kan nie so maak nie, Janimo Luiters. Hy gaan palle toe gaan. Excuse, Jade Miller wat gaan palle toe gaan. Seker. Jade Miller in die mikke. Noordjewel 21, Marie Viljoen 9. 5 minute oor in hierdie wedstrijd. 12 punte wat Marie Viljoen nodig het. Marie Viljoen baie gevaarlik op die aanval. Noordjewel se manne gaan hierdie bal kan beheer. Die bal is elke keer deur hy manne se vingers daarvoor. Gaan die bal die keer kan beheer. Die keer is die man wat opgekom het vir reserve. Hy gaan daar deur 'n gaping. Baie mooi. Nou gaan die dinge gebeur. Wie gaan hierdie... Baie naby in die doellyn. Nou kom die man. Hulle draai baie, baie sterk daarin. Man wat hier van die kant af lyk het my wil inkom. Jansen... Heel achter wat daar veg om besit van die bal. Dan is dit die bal wat uitkom. Die manne draai voor en terug. Hoe ver is hulle van die doeling af? Alex Greef wat hierdie beweging begin het. Noord jou wil op die aanval. Gaan hulle die bal kan uitkry. Dan is dit een strafskop daar, so die man van Noordjewel wil waar die bal vasthou. Strafskop maar Evelioen. 3,5 minute oor in hierdie wedstrijd.
Goeie lijnskop daar so deur die loskakel. Gerber wat die kantlijn opsoek. Hierdie wedstrijd, dames hier vandag so in die weegskal, hy kan enige kant toe gaan. Maar Revoen, die lyk gevaarlik as hy hardloop met die bal, so ook Noordheuvel. Maar die manne se hantering het hulle vandag 'n bietjie in die steek gelaat. Beide kante. Dan is dit weer 'n keer daar voor in die lyn staan, is dit Sitole. Sitole wat in die lig gespeel word. Bal word uitgejaag hier so 8 meter. Binne kan die halfgebied van Noordheuvel. Jan Breins gaan hy sy springers kry in lyn staan. Mis hy springer daar, as dat die man van Noordheuvel die bal gaan vat. Slaan hy die bal daar aan sy grond toe gaan. Lyk vir my na Brendan Odee. Wat sy hand om bykie daar in die steek gelaat het. Hier kom iets. Dit is die manne van Marepli waar die bal deurskop. Noordie waar die bal daar kry. Man waar daar opgejaag het, ongelukkig. Daar op die man geval waar die bal op die grond gehad het. Kan nie op die man val nie. Lindsay Jansen waar die bal baie, baie ver uitjaag. Hy sit van Noordheuvel vir Oulaas op die aanval, so op die kwartlijn van Marevelioen. Tweede helfte baie beter verloop, baie skoner gewees as die eerste helfte. Die nie manne onnodig aan mekaar geruk en plik het. Ja, die wil daar, sien Tolle wat daar voor in die lijn staan, die bal wen, lyk het my na Marevelioen. Of hy kom terug na Noordheuvel toe. Jait Miller. Dan is daar die sterk Jared Pussie wat daar dier een gaping wil gaan. Dan kom die bal weer vannig naar die linkerkant toe. Jait Miller. Ongelukkig. Beslis die skeisrechter is bykie voor en toe manne daar van Lindsay Jansen af naar Jait Miller toe. Laaste skram van die wedstrijd. O, die manne lig mekaar daar. Skuiter het gesê, meneere, Noordheuvel, julle skram op. En die voor en toe nie. Hierdie wedstrijd is vandag baie in die weegskaal gewees. Hy kon enige kant toe gegaan het. Maar hy heeft iemand wat baie sterk aangeval het met geleentheid. Soek Noordheuvel, alhoewel die hantering hulle somtijds in die steek gelaat het. Weer een keer hier voor die lijn staan, sien Tolle. By vele geleenthede, baie mooi balle gewen daar so van Marevelioen. Dan sit die man los, kakkel die bal daar op die voet. Jansen met die bal daar uitskop. Noordheuvel sou onder 16 span met hierdie ene wen 21-9. So
ek sê wedstryd vele kere van verspeelde geleenthede. Dames en heren, straal was er net baie belangrik as die eerste span op die veld is. Almal van die